Goeienaand en baie welkom by Boeke vat uit 8. Gister was Doopsondag en hierdie week gesels ons oor nog 'n gawe wat ons met ons doop ontvang. En dit is dat die doop my deel maak van God se groter, diverse geloofsfamilie. En hierdie familie lyk heel anders as die prentjie wat 'n ortodokse Joodse man van 'n geloofsfamilie gehad het. Die gebed van 'n Joodse man in Paulus se tyd was doodeenvoudig: Here, ek dank U dat ek nie 'n heiden, 'n slaaf of 'n vrou is nie. Nou lees ons in Handelinge 8 vers 12 die volgende van die doop. Maar toe Filippus die evangelie van die koninkryk van God en die naam van Jesus Christus aan hulle verkondig het, het hulle gelowig geword en mans sowel as vrouens is gedoop. Wat 'n goeie nuus moes die doop nie vir heidene, slawe en vroue gewees het nie. Luister na die woorde van Paulus in Galasiërs 3 vers 26 en 27. Julle is almal God se kinders deurdat julle in Christus Jesus glo. Almal wat deur die doop met Christus een geword het, sy lewe word nou heeltemal deur Christus bepaal. Nou is daar nie langer sprake van Jood of Griek, slaaf of vryman, man of vrou nie. Julle is tog almal een in Christus Jesus. Verder, omdat julle aan Christus behoort, is julle die nageslag van Abraham en dus erfgename van die belofte. God se geloofsfamilie bestaan uit mans en vroue, uit Jode en heidene, uit elke stam, taal en nasie, uit almal wat Jesus as hulle verlosser aangeneem het, hulle wat die teken van die doop ontvang het. As Jesus Christus jou persoonlike verlosser is, is jy deel van hierdie diverse geloofsfamilie. En wat 'n voorreg is dit nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U nie 'n vel kleur of 'n geslag vaskyk nie, maar dat U uit alle tale, volke en nasies 'n geloofsfamilie vir U versamel wat so moet leef dat die wêreld kan glo. Dankie dat my doop my daaraan herinner. Amen. Mooi aand vir jou.